Hierdie is huidig. Daar's 'n optog in my hart, kompleet met plakkate en vreemde maniere vir die mense om gevoelens uit te druk. Daar's koerantopskrifte en heilige gedigte wat die mense aanhaal, spesiaal vir hulle eie gewin. Baie welkom by hierdie spesiale onderhoudsepisode van huidig. Ons nooi jou uit om in jou geestesoog te kan sien hoe hierdie episode opgeneem is. Ons vier, Bibi Slippers, Loftus Marais en ek en Geniet, het op die vloer gesit van 'n verlate roomhuiswinkel in Menlyn May. En juis weens die verlatenheid van hierdie winkel is die audio nie op ons gewone standaard nie. Die inhoud is egter topklas en daarom wil ons steeds met julle deel. Lekker luister. En ek het 'n gevoel ons gaan dalk wen. Met ons wenresep vir doelbewuste mislukking. Partykeer is dit beter om eerder te verloor, want dan kan jy ten minste rus. Wees bewus van name. Hulle sal hulself inets. Soos vir Madeleine Hacker in haar gedig Nines en in 'n resensie van haar gelyknamige bundel, skryf Stephen Redmond dat Marilyn gereeld gebruik maak van palimpses, oftewel teks wat onvolledig uitgegee is, sodat 'n ander teks daaroor geskryf kan word, wat dikwels leesbare spore van die ou teks onderaan laat. Vandag op beide gesels ons met twee van ons gunsteling digters, Bibi Slippers en Loftus Marais, onderskeidelik oor temas soos name en herkoms en die oorsprong van idees en van mense is. En ons sit nou vandag in 'n lieflike, ek sê geabandoneerde. Hulle sê vir ons, dit is 'n regs. Ek weet nie of julle dit, maar dit is 'n aanvaarbare regs terme, geabandoneerde. Nooit te gaan gebruik hierna. Sally Williams, ice cream parlor. So, en ons sit op die grond en ons drink Starbucks en ons gunsteling digters het ons gunsteling bundels voor hulle, wat dan nou hulle eie bundels is. Maar ons is baie opgewonde daaroor. En dit voel 'n bietjie soos 'n piknik aan die einde van laat kapitalisme. Dan 'n ice cream shop met Starbucks. As ons mag sê geabandoneer, mag ons sê celebriteit. Celebriteit. Ek dink vir die res van hierdie episode mag ons slegs groot. En wat hierdie fantasties maak, is dit grens aan 'n boekwinkel. So, ek dink aan die apokalipse is so. Ek dink nie om hier te wees. Ja, dit is 'n goeie plek om te wees. So beter gewees het as hier nou daar Romeis was, but still. Dit sê die. Ek sê daar's 'n nag soos die spooke van Romeis. Can you imagine? Die diere wat in die in die museum, night at the museum, as is night ice cream parlor. Is wakker. Nag by geabandoneerde Romeis parloor. Ja? Indien jy al voorheen geluister het na huidige, sal jy beslis weet wie Loftus en Bibi is. Maar indien nie, hierso is so 'n kort biografie van elk. Loftus het al wat 'n prys gewen met sy eerste digbundel staan in die algemeen nader aan vensters. En toe het hy besluit dit is 'n goeie plan om te gaan reis met die prysgeld. En op hierdie reise het hy so verlang na Suid-Afrika, toe skryf hy 'n hele bundel oor Kaapstad. En daardie bundel se naam is dan nou kry my by die gewone plek 8 uur. En So hy terug in Pretoria is met die ander Loftus. en nou word Loftus en Loftus bymekaar gebring vir sy derde bundel se bekendstelling. Jan Piet Koos en Jakob. En dan gaan ons nou vandag op die hoor van die gedigte uit Jan Piet Koos en Jakob. En oor die name en wat name beteken, sien jy dat Loftus nou so by sy eie stadium van katarsis is. En Bibi is onder andere bekend daarvoor dat sy saam met medeskrywers in die bed spring. En op partykeer is daar 'n kamera. Nou nie altyd. Ons verwys natuurlik na die via-program in die
met u. Maar Bibi is die popprinses van die digwêreld en sy het met een digbundel, ek dink reg gekry wat digters probeer regkry oor jare en dekades en ons self al klaar met die bundel nou by die name vir die staatmasjien vir ewig in wat digkuns in Afrikaans is. Ja, en ek het begin sê dit was die advertensies was ook selfs of jy wag vir 'n CD of vir iets om uit te kom wat jy op iTunes gaan pre-download en almal gewag vir die bundel, dit was 'n hele opbreiding so. En hy sê, "Lang is hy wat die jaar is." 2016. Ja. Oor jare mond. Ek voel asof dit al my hele lewe lang is vir die staatmasjien tegenwoordig. Ja, en dan dink ek ons begin dan baie gepas met 'n gedig van Loftus. By name en name. Ja, daai inleiding was. Pragtige inleiding by Merle. Hier is met 'n soort van digte herstryding. Name en hacker. Wees bewus van al die name, geverf soos windskoepies op vensterglas, of nalig voorletters op Tupperware bakke na die skoolse koekverkooping toegevat. Die name sal in hulle take slaag, dat ek en jy 'n uitvee en 'n definisie oral. En die kinders wat mekaar bly roep, hoor die herfs in parke, of die boemelaar wat in sy steegie vis. 'n verpleegster sit op trappe met haar bene in die son, haar naambalkie wat blink, of 'n spreeu in die Japonica soos 'n bepaling. Ek was 4, my oom Loffie, lankal dood, het my planete op laat sê, onthou in volgorde, Mercurius, Venus, Aarde, Mars. Iets verskyn op die horison of langs jou, en ons herskryf die wêreld, nee eerder bo oor die stilte, rangskik ons dinge anders, weer. Ja, het was eintlik, so nou, nie vir lang al die bundel nie, so ons het een keer deurgewerk, is nog nie, maar hier is een van die wat nog wel aan die begin uitstaan, juist omdat jy wonder van die titel en van al die name in die gedigte, so ons eintlik vra wat name vir elkeen, julle eie name beteken, en dan ook maar die idee van 'n naam en wat dit sê van mense en wat dit die bundel beteken. Ja, ek dink daar's twee tipe mense, as jy Loftus sê, dan dink ek of aan Marais of aan Versveld. Dit is 'n uitstekende litmus-test. Kan jy my vriend wees? Ek sê Loftus, jy sê. Maar dit is nogals vreemd, ek het nog nooit so daaraan gedink nie. Ons praat nou oor name en wat name beteken en hoe name al soort van hulle ankerplek verloor. Mense sê altyd, so is Loftus Versveld. I'm thinking that Loftus Versveld is 'n veld. Ek verlang. Terwyl Loftus Versveld met 'n F was 'n mens. Ludwicus Versveld, wat aan 'n hartaanval doodgegaan het in die Noordstand van die destydse, dit is iets soos die Pretoria Sport Club of whatever, en toe vernoem hulle die veldtop. Maar omdat veld in sy naam is, dink almal dis die naam van die veld. So dan moet jy nou hierdie klein hartaanval storieetjie vir almal vertel en sê, okay, vir een of ander absurde rede het die boere besluit om 'n Engelse van te gebruik as die noemvorm van Ludwicus in die geskiedenis. So ek het die pragtige doopname Ludwicus Stephanus Marais en al die mans in my verlede, my oom Loffie, wat ek net gelees het, was Ludwicus Stephanus en almal te Loftus genoem. So, dit is al vreemd hoe, jy weet, daai skakel tussen die naam en die plek, die veld, al verlore gegaan het. En dis dalk nou, jy weet, 'n extremely contrived jumping off point om te gesels vir die inhoud, maar dit is eintlik nou, ek het nog nooit so daaraan gedink, maar in die kleine, die spanning wat my getitel het oor name en wind, is daai ding van, ja, 'n naam is moontlik 'n essensie, jy sê Piet, en jy dink aan, daai Piet, dit is wie hy is, dit is sy hele wese, maar, so daar's iets van 'n essensie, maar ook, bedoel, toch so baie Piete,
En dit is so 'n bland, normale naam. Dit is so 'n leë teken. En ek wou maar, jy weet, die bedoel was 'n manier om te speel met daai tipe van ding. Skakel jy daai pragtige essensie met die ding, of speel jy met die feit dat woorde eintlik baie min inherente betekenis het. Jy moet dit optoog, jy moet dit aanblaas, jy moet al soort van 'n drag show met relieë woorde opsit. Jy weet, En ek dink dit is nogal baie mense doen nogal met name iets van baie mense wat baie mense sien dit net as of 'n familienaam of baie is maar net iets wat hulle ouers mooi was en vir ander mense is dit 'n hele storie wat amper vir hulle is vir hulle lewensdoel bepaal en meer met my ma te baie lank gesit met betekenisse en stories. So ek dink is maar en dan wat nogal wat van ek was van hierdie is as jy eers na die bundel kyk as dit na hierdie baie brand name maar dan blaai jy deur en hoe is daai hele bundel met titels met dieselfde paar name en so baie verskillende verwysings en kontekste. Ek dink toe ek 'n tiener was en die eerste maal begin worstel het met soos jou identiteit, dis nie net meer sit van dis wie jy is wat nie, was dit vir my skielik baie belangrik om die betekenis van my naam na te spoor. Nog nooit tot op daai punt het ek daar gedink nie, en ek het ook 'n issue gehad met my doopname, en dit was my aardig, ek wou nie dit wees nie. My name is Beatrice en Barbara, wat toe Bibi geword het. En ja, dis swaar en groot name, maar toe ek het gaan uitvind wat dit beteken, toe het dit vir my belangrik geword, toe wil ek eenskielik daai name hê. Maar op die ou end, ja, ek wonder nogal, as ek kon 'n ander boek gelees het wat gesê dit beteken iets anders, en of dit my enigstens, ja, so het is so literal op 'n manier, ja, en daai verband tussen die name se betekenis, jy weet, dit is of 'n hele mens of net 'n rammevel, whichever. Daar's 'n interessante studie in die boek Freakonomics wat hulle ondersoek, waar hulle vertel van dat 'n naam is al vir self-fulfilling prophecy. So as jy vir iemand die naam president gee en so 'n paar jaar gelede was die Noord-Transvaalse prokureursorde het 'n president gehad, maar sy naam is ook president, so as president. Asof dit so 'n betekenis het en toe wys daar is 'n korrelasie tussen jou naam en as jy 'n Britney is dat jy 'n paar bepaalde eienskappe gaan aanneem. So ek het nog altyd gedink, so met 'n naam soos Bibi Slippers, is dit, ek gaan nie 'n regsgeleerde wees nie, ek gaan nie 'n dokter wees nie, want wie gaan iemand met daai naam vertrou met ernstige sake? So ek het altyd so gevoel, my ouers het al, hulle gaan nie vir my sê, jy kan nie kuns gaan swat nie, jy kan nie drama swat nie, want hulle het besluit, ek is baie gelimit tot X, Y en Z. En jy het gevoel jy moet 'n rugby speler. Nee. Ek het baie vroeg, standaard 1 of standaard 2 besluit ek wil eerder Saterdagoggend in My Little Pony op die kyk op die park as om te gaan rugby speel. So dit het baie vroeg gekom, maar dit is nogals vreemd, nou dit mense daaroor praat, jy weet, ek het die groot doopnaam in die familie gekry. And boy, did I bet wrong, man. Dit is 3 minute. Jy weet, shame. So, maar anyway, en dan, jy weet, now, from the ridiculous to the sublime, is, dit was geweldig vreemd, dat keer, en Bibi sal dalk saamstem nie meer. Baie keer kom 'n gedig na jou toe aan, op jou tema. Jy sien maar vir 'n paar jaar besig met hierdie gedagtes. Dan kom die gedig na jou toe aan. En dan kan jy dit nie skryf. Dit werk net nie, dit kom nooit, it never stands. En een van die hartseerste goeders wat gebeur het tydens die skryf van die bundel, is dat my neefie, wat presies my naam het verdruk, het doodgegaan. En dan sit jy daar, en hy is by, weet hy is in, hy was standaard 9. En dan sit jy daar
by die begrafnis en so, en dit is 'n begrafnis van 'n persoon met jou presiese naam. En almal praat van hom, jy weet, met daai name. En die familie en alles en so, en ek nou, weet jy wil so graag iets skryf, jy weet, vir jou familie, of vir sy boetie of iets, and it just doesn't come, jy weet. So dis moeilik, sonder daai name en sonder daai familie, verbintenisse en daai geskiedenis, om dalk ook moeilike goeders, nie net jokes of jy weet, soort van, ja, en dan, ek voel horrible, dat ek nooit daai gedig vir hom kon skryf. Want dit is amper asof, jy weet, dit die bundel beter sou gemaak het, but it just never happened. Maar miskien is dit 'n gedig vir 'n ander bundel. Jy weet nie wat die tema van die volgende een is. Ja. En dalk is dit later. Maar jy, so wat het wat was die vonk gewees in wat hierdie bundel is? Ja, ek so baie jare gelede het ek vir een of ander absurde rede begin belangstel in portretkuns. Ek het baie begin lees oor portretkuns. Dit was my snaaks van, dit klink nou asof ek super nerd is. We begin oor die filosofiese denke oor die portretkuns. So ek snel lees om op Vrydag van David lees. Dit is presies Loftus. Loftus. Dis die fabulous goeders daar geskryf. Wat is 'n portret? Jy weet so van, en baie nice boeke. En ek was so gefascineerd door die geskiedenis van portretkuns en al die goeders. Toe het ek begin dink, oh my god, hier gebeur iets, jy is om te skryf, en is poësie in genre, nie maar die portretgenre, dalk is prosa die landskapsgenre, maar poësie is die, jy weet, die studie, die intieme soort van thema. En toe het ek portretgediges begin skryf. En meeste van hulle was tamelik swak. Ek dink Bibi stem dalk saam dat men skryf 'n gedig en dan dink jy, oh my god, wees dit in, jy weet, totally nailed it, en dan sit jy dit in jou cool-down foldertjie op jou desktop, en dan 2 weke later lees jy dit, en dis die grootste stuk kak wat jy in jou lewe nog lees het. Stoor, man. En soms lees jy dit en dan gaan jy tot iets. En baie van die gediges het daar ietsie gehad. Toe later het ek, dit is verskeie boeke wat ek gelees het, soort van half meer begin in volksbenaming of name of sulke goedjies begin self spesifiek, maar wat is 'n portret anders as 'n soort naam, as 'n soort naamstudie, as 'n soort, so toe dit al soort van gemorf in die ander ding. Is het makliker om te skryf, as jy presies weet, nie presies, maar as jy 'n groot thema het, maak dit moeiliker. Is dit aan die begin makliker en dan word dit moeilik as jy die hele bundel oor. Dit is hoekom ek hierdie Bibi se autobiografiese, ek weet nie of ek nou fabrieks gaan klap. Nee, wat, go for it. Ek voel ek kan gush oor Bibi, want Ons doen dit gereeld. ek voel ek mag, want ek het op poesie geteen voor ek volg. Ek het by Tafelberg gewerk, en ek het daar goeders in die bestemme gelees, en ek moes die launch vir die bestemme regel. En ek het daar eers ook reg waar by die launch ontmoet. So ek het daar poetry geteen en geweet dit is real stuff, en mens kom actually baie min in Afrikaans die real stuff teen, en ek het dit geweet toe ek het tegengekom, so ek voel ek kan gush oor poetry, sonder om, jy weet, te kloek oor 'n vriendin of incestuous ding. Verkeerd gaan. Bibi se bundel het 'n sekere begin nodig gehad. En sy moes daar begin gaan skryf. Met haar autobiografiese gedigte. So, dit is die moeilikste berg om te klim, dink ek as gedigter. Nie net moet jy gedigte gaan skryf wat op 'n sekere tema is nie, en jy moet, jy weet, dis 'n commission gedig, dis horrible, jy moet nou hierdie ding skryf. Maar jy moet dis die eerste gedigte wat die mense geteken. Dis jou entire first impression wat jy nou moet gaan skryf. En ek het ook weergaans van die bundel gelees, en so van toe sy nou gesê het, ek sal hierdie nuwe goeders skryf, en dis vir die bundel om te stop as jy moet inhoud.
was 'n moerse skepties. Girl, daar's soveel sterk gedigte in haar bundel. No way, gaan jy nou 'n lyn gedigte vir jou gedig sommer net skryf en dit gaan werk? And she did it. En so die antwoord op daai vraag is, dit is moeilik, en baie keer, it works. En Ek dink, as ek 'n eiertjie daarop moet lees, baie keer werk dit omdat jy al letterlik vir jare met sekere temas sit. So jy het verskriklik baie, dis so sediment. Jy kan diep grawe, want daar's laag en laag van Griek wat jy gelees het en lank oor gedink het. So dit is ook, dis waar wat om te sê, dis 'n bietjie soos, as jy agter jou tema aanskryf teen die einde, wanneer jy weet wat die tema is, want baie keer begin jy dink is een tema, dan kom jy ergens anders uit, maar dat dan werk dit maar baie soos 'n opdraggedig op 'n deadline, en ek skryf amper die beste wanneer dit so is, so daar's baie inligting en jy het al lank daaroor gedink, maar dit moet môre klaar wees, dan drr jy dit vinnig uit, en dit werk baie keer en baie keer dat het glad nie, maar dan is dit ook net handig om, veral as dit nie heeltemal is soos die ander goed in die bundel nie, en hierdie goed het vir my baie los gevoel, maar dat daar iemand was wat regtig daarin geglo het en gegaan het, dit moet die begin wees, jou gevoel daaroor is reg, sit dit daar, moenie worry nie, dit gaan fyn wees. So dit help om so iemand te hê. Want 'n mens second guess jouself altyd. Dis 90% van die hele ding, is om vandag te voel dis great, en môre te voel, jy is die domste mens wat nog ooit gelewe het, en almal gaan vir jou lag. As iemand anders enigiets wat nog met iemand nog ooit geskryf het, dan sê ek nie. Ja, definitief. Is dit daai ou pony joke van geleentheidwerk is verleentheidwerk, wat hulle altyd sê, as jy 'n opdrag gedig het, gaan dit horrible wees. Maar sometimes it works, en ek dink, jy weet, ons het albei e-mail kreatiewe skryfwerk. Maar link van die kerk, dis 'n interessante wat dalk verbintenis van moontlik daai edge afgevat het, daai idee van jou elke maand ingegee. Jy weet, dalk daai edge afgevat het. Maar jy weet nie dat die kursus so verskriklike gestruktureerde jy weet koue bureaukratiese ding was. Byvoorbeeld ek dink in die ou dae toe daar baie meer geld in die Afrikaanse uitgewersbedryf was en meer tyd en geld was om poesie te ontwikkel, was daar baie meer aandag gegee, dink ek, aan manuskripte as wat tans gegee word in die N-kursus. So ek dink die N-kursus is nie 'n onnatuurlike jy weet, soort van jy weet, make your own poetry McDonald's kursus. Dit vul die gap wat gelaat is deur daai verskriklike sorg wat in die ou dae by Afrikaanse uitgewers van manuskripte gesê het, it just migrated. So mense moet nie dink oor kursusse is artifisieel of iets wat Just add tears. ja. Nee. Ek het 'n ding raak gelees, Loftus, van hoe jy besluit het op jou M. Jy begin het by die filmskool in Kaapstad, en toe uit die klas uitgestap het en op 'n bietjie box vir Madeleine van die Kerke 'n voicemail gelos het. Ja, ek het nog Dit is vir my so fantasties. En nou sê jy dit is al die begin van wat digkunsspele altyd was, of minstens dit het daai vlammetjie aangeblaas. Ja, dis vreemd, want ek is seker mense wil voel, die kursus was die begin van die ding. Maar obviously het mens nog altyd geskryf. En obviously het mens nog altyd mense gehad wat jou goedjies lees en feedback oor gee. Die kursus just made it die belangrikste ding. Ek dink die kursus is letterlik die basis met Davies, en die kursus is om deur die vuur te loop, en as hy van papier gemaak is, gaan dit net wegbrand, en as daar actually iets in jou is, wat Ek dink is nie maklik nie, want alles te dik is goed, is nie so goed nie, en alles. Nee, dit is Game of Thrones, like jy alles brand, maar jy bly staan. Net terwyl ons nou in Game of Thrones is, ja, maar dit is nou verskriklike U-turn na name te neem, maar wat vir my interessant is, ek het 'n paar artikels laasweek gelees, so ek sal nie Game of Thrones spoilers gee
Asseblief nie, nie. maar Moenie jou kind Daar verbied uit gebeur- karakter nie. exactly, moenie 'n karakter kies oor jy mal is en jou kind in die eerste seisoen na haar vernoem nie, want nie wat in die Baie mense. wat in die 6ste seisoen gebeur, gaan dalk nie ideaal En wees dan is nie op die bepalend 8ste in my kind se seisoen. lewe wees. Exactly, dan jy nog jou kind hierdie naam gegee want dit so cool geklink. Ek het hele ding gesien van Nou mense wat sê, wat? hoekom dit nie so erg is as dit jou naam is nie, daar's Ja. nog steeds element van hierdie karakter wat gerig kan word. Nice try. Ek weet nie, ek Ons weet het, ons het nou so hele draai gemaak, maar ons het Loftus het genoem dat Bibi moes hierdie inleiding geskryf het tot haar bundel en dat dit baie autobiografies was en ek dink hierdie ek weet nie of jy verwys na jou eie geboortesertifikaat nie. Ja. Maar dit klink nou nogals My plan was om 'n fotostaat van my geboortesertifikaat in te hê en ek dink net my designer het op die ou jy het jou graad 3 juffrou se my dit is nie eers graad 3 nie, dis is my kleuterskoolrapport. Ek was 3. Ek was 3 jaar en 5. Maar ja, so as jy asseblief vir ons daai gedig sal Okay. Tweede lewe autobiografie 1. Begin mens by geboorte of moet jy verder agteruit loop vir die oorsprong van jou storie. Agteruit tot in Bloemfontein en verder tot in Oktober, tot in die lavalamp-agtige baarmoeder, dan dieper in en verder terug, na die kartondoos voor my ouers se bed, waarin Ben en Maklan slaap. Agteruit van die kansel af by die kerkdeur uit, tot by al eerste uitgeraelde woorde, in 2 rigtings agteruit, na onderskei eerste asems, na 2 baarmoeders, en verder eksponensieel agteruit, tot in die ewigheid. Of begin mens eenvoudig by 'n fotostaat van 'n geboortesertifikaat. Maar so mooi, dis 'n bietjie van 'n eksistensiële krisis. Ek dink daarvan is dit my naam en die boeke wat ek lees Wat en het die eers dinge wat ek gekom, die doen, naam ja wat vir my mens? maak of is dit maar net hoe Ja. my genes omgeskommel is en hoe ek groot gemaak is en as ek veral aan die begin van die bundel dan sit so 'n bietjie gegooi en dan maar ja, ons wou dit ook maar eintlik net dink my daar dink is dit die storie van hoe hulle ontmoet het en dan gebeur is daar so meer of is maar net die Die nuwe stemme bekend. Ek Mm. het dit vergeet, maar het is gedoen. Ja, dis 'n Stellenbosch. Dit was te vriendelik. Ek daar. Ja. Ek weet om te jy die eerste keer wat ek dink Bibi en Dania en ek kon daai eerste maand voor, ek dink ek het gewoon ek baie bly dat sy gees want dit was nie baie groot geleentheid nie, maar dit was nie perfek erg. Want ons het ek was graad 9, dit was dus 'n dag by skool gehad waar 'n paar digters verduidelik hoe skryf met my gedigte. Ek dink ek het nie eintlik enige behoorlike ek het net eens boekies en eintlik het wat ek doen enigstens vir jou geneem. En toe was dit ek dink op Bibi Slippers hier Andries design en ek dink Jay Prince en ek het nie veel tyd iemand is nie, ek het net opgedaag. En toe moes ons 'n gedig skryf oor die persoon wat langs jou sit, oor die eerste indrukke en my maatjie het besluit sy spoorde is reg na huis te gaan. So toe moet ek 'n gedig skryf oor Bibi Slippers wat ek nog nooit ontmoet het nie. Ek weet nie eintlik wat sy doen nie. En ek is baie bly want dit was die mees stresende oomblik van my lewe. Dit was so sleg. En ek het nou nog sulke koue rillings as ek dink aan daai dag, as ek dit so hard lees. Het jy nog En die die gedig? Ja, ek het hom verloor, so dit was iets van spookasem So, wat ek van daai dag onthou, ek onthou dit en onthou dat ek daar was met Andries en al die ander mense daar. En ek onthou dat Andries op daai dag vir my sy kopie gegee het van Tony Hogan se boek Real Sophistication. Hy het nog steeds terug. Dis my laaste paar van boeke wat ek teruggegee word. Maar ja, ek onthou daai dag, ek onthou nie hoe die gedig. Dit staan nie in my geheue uit as die ergste gedig wat ooit in my geskryf is. Ja. Het jy 'n gesprek gehad nadat ons met digters en digtersname gehad met Antjie Krog oor jou Antjie Krog wat wag om te gebeur? Ons het nog nooit oor daai gedig gepraat nie, nie spesifiek nie. Die gesprekke met Antjie Krog oor my boek was nog sy was eendag by voorlesing, ons het vir dieselfde crowd mense gelees. En dit sy maar net na die tyd gestop om te sê sy is baie bly dat ek
weet hoe om die versie te lees, dat ek die musiek kan hoor. Sy was bang, ek weet net om dit te skryf, en ek weet nie hoe om die musiek daarvan vir mense te laat hoor nie. En toe was sy net soos, en daar was vir my, ek het amper dit uitgeswaar. Dis 'n podcast as moontlik wees, elke voorlesing. Dis so 'n groot compliment. Maar ek dink dit is 'n talent, want dit is regtig moeilik. Moeilik om te lees, ja. Dit help om vir eentjie krog te luister, om soveel as met 'n kere as sy lees, net daar te gaan sit en te luister hoe sy doen, en te sien hoe sy 'n space command, en wat sy met haar stem doen, en wat sy met die woorde doen. Mens weet nie instinktief hoe om dit te doen, jy moet dit by iemand leer, en daar's nie 'n les of 'n klas daarvoor nie. So die manier om dit te leer is om te kyk hoe goeie mense doen, en sy is die beste voor dit. Sy leesbaar. Ons het nou nog eens gaan dink oor Jan Pietkus en Jakob en oor vir die slaapmasjien, en het voel vir ons op daar baie raakpunte is, tussen wat 'n naam is en om dan te kopieer van mense. En dit ons nou in die vreeslike baie navorsing Die bladsy. Loftus toe sien ons jy het bekendheid verwerf, nog voordat jy eintlik geskryf het, en dat jy ja, so jylle opspraakwekkende plagiaat artikel geskryf en dan moet ek nou net mooi kyk wat ek nou, dis 'n grobler, die waterbreker, ja. En so toe wonder ons nou oor hierdie idee van fotostatering van iemand, en wanneer reference jy, wanneer gee jy erkenning, of is 'n lyn wat identies dieselfde as erkenning, en wanneer is dit jou eie, en wanneer is plagiaat, of Veral met die status waar daar aspres amper gekopieer word So, daar's eintlik aspres in hierdie bundel, 'n herskrywing van daai gedig. Daai einste gedig. Nee, ek het gedink dit sal 'n snaakse joke wees in 'n bundel met die naam van die stad gesien. Soos vir background, ek het die waterbreker gelees, en toe is die gedig daar meeste van hou, sê ek, maar hierdie lyk bekend. Ja, En toe gaan ek na my boekdruk toe, en kry my Anne Michaels, en toe kry ek die oorspronklike Engels weer. Dit is net so geplagiariseer, met 2 verwysings uitgehaal, Kanadese verwysings, so dit is dat Afrikaanse konteks. En toe was dit nou die hele herrie op die voorblad van die koerant en alles, die vrou wat my prijs gewen het, en sy is plagiaris, en so, en toe het Bibi net so van hierdie gedig geskryf het op so van, dit alles in ag geneem, dit is weird. Maar ek is 'n aanhanger van Anne Michaels, maar ook, ek het baie van Melanie Gilders gedigte gehou. Waaroor ek gedink het is, wat as dit regtig nie aspres was nie, en as dit net, ek het al deur die kak genoeg gedoen soms, dat mens dalk, jy skryf het oor as 'n oefening in vertaling, sit dit vir 2 jaar weg, kom daarop af en dink, I'm a genius, kyk hierdie skills, en bereik jy Bibi, ek is baie lief vir jou, maar jy was nog nooit in jou lewe so deur die kak nie, om so iets aan te vang, I'm sorry. Maar nou ja, ek het maar net gedink, dit sal snaaks wees, ek kan nie, Maar nou moet ons die gedig hoor. Ek sal lees, Wat is die titel? Wat ek nou net, Nachtmerrie plagiaat Paradise, en dan sê ek dis na Anne Michaels, na Loftus Marais, na Melanie Gilders. Vir my sal dit maar, mens weet nie hoe so iets gebeur nie, vir my is dit, imagine, jy word dit gebeur, soos, daar's nou die ding met Naomi Wolf, wat 'n hele nuwe boek gepubliseer het, en toe in 'n radio-onderhoud agtergekom het, dat die sentrale opvatting van haar boek is verkeerd, sy het 'n regsterm verkeerd verstaan, sy het gedink, al hierdie mense is ge-execute, en hulle is eintlik net laat gaan, na die officiële Nou is hulle acquitted, is dit nie nee, dit is death recorded, maar dit beteken nie, hulle is doodgemaak nie, dit beteken, hulle het nie geweet, hulle wou nie iets aan doen nie, en toe dat hulle gaan. Dis is enger op ooit, ons het die een uit 'n liedjie gesing van, en hulle vrou uit my side van sy eie liedjie geskryf, en hulle sê toe jy, en hy sê net toe, nee, maar hy het dit gesing, maar dat was net in sy kop,
En toe sien maar Beyoncé dit neergeskryf. Maar dit was klaarsikkel. Dit is klaar. Ja. En wat is my Anne se naam? Ek verwar nou al die Anne Carson. Al Anne Carson se gedigte was eers in my kop. Anyway, ek sal gou lees Nagmerrie plagiaat Parabys na Anne Michaels. Die Anne Michaels gedig There is no city that does not dream from its foundations. So as mense dit wil gaan Google is dit een sal vind. Wanneer Kaapstad haar oë toeplak, lek 'n tweedaanse droom uit haar fundament. 'n sanderige vlakte verrys uit die water en die wind verraai die vlugplan van twee taars wat samesweerend asemhaal. Die aardskudding in hul irisse wanneer hulle mekaar aankyk, verbrokkel die bloudruk van die dieretuin meer. Dan bestyg hulle die berg, en hoewe klop die paddas in hoë kliphontes wakker. 'n Skadu-leeu en 'n luiperd van mis, sluip deur die kloof en glip die lipgreep van die berg geverf binne. Tussen fynbos fluister hul lywe die geheim van vermenigvuldiging, totdat 600 taars mekaar in die oë kyk, en die wind die berg skep, en in ratsboë saamstreep, 'n ligpospakkie na die Himalajas, sonder 'n seël. Dis ek die eerste keer te hoor. Ja, wat is die Ja, so jy moet met hierdie, ek dink om hierdie gedig te waardeer, moet mens eintlik die bloudruk gedig. Jy moet die Anne Michaels gedig ken om regtig te voel hierdie is. Ja, So dit kan net mooi wees en mooi beelde of wat ook al, maar as jy die geskiedenis van wat met Melanie Grobler gebeur het ken, en jy ken die Anne Michaels gedig, dan hierdie is dalk 'n tangent, maar dit laat my baie net stil. Want ek seker baie mense daai gedig gelees en ken nie die plagiaat geskiedenis of so. Ja. En dit maak dit nie minder van 'n ervaring of 'n betekenisvolle ervaring so. As student het ek die maklikste aan die skryf geraak en geïnspireer geraak en lus vertaal geraak as ek Nederlandse boeke in die Geerige biblioteek gaan haal het en moeilike Nederlandse gedigte gelees het, ek nie heeltemal verstaan het. Ek vang 20% nie gedig. Want is asof dit 'n honger in jou losmaak. En ek dink soos gedigte met 'n ingewikkelde geskiedenis of agtergrond of so werk ook so. Jy bring jouself na die gedig toe. Jy weet so van 'n gedig moenie soos 'n ek dink nie jy moet alles altyd oor 'n gedig weet nie. Jy moet half soort van in sy atmosfeer in verlore kan raak en dan jou eie pad op kan. Ja. So dis al soort van dis sad van die gedigte hoe hulle daai gedig gelike het totdat hulle nou die storie gehoor het. Is nou gone forever. Ja. Jy weet, en dit was heel moontlik 'n beter gedig as die ene wat nou in die kop is. Jy weet, so maar ag anyway, dis net Maar die ek keer by sit Jacques van der Merwe van dit einde dit sulke skryfskool. Ek het regtig baie van hulle musiek. Ek het vir die eerste keer dat my mense luister net 'n bietjie nie lei. Maar dit is die hou waar van die tyd hy het van 'n boek Aspres te steel. En daai een liedjie so gaan onderstreep, ek dink is amper aan dat hy onderstreep amper elke sin is of 'n verwysing of 'n vertaling van iets wat iemand geskryf het, maar waar is dit snip, dit vat nie 'n hele paragraaf nie. En hoe hy vir enigiemand sou uitwys, maar is amper jy kan lekker daarna luister, maar as jy meer wil hê, dan kan jy gaan oplees en gaan bylees, maar jy hoef nie om dit te geniet. So ek dink wel met die staatmasjien is dit sit van deel van die speletjie is om te vind watter gedigte is basies op die bloudruk van 'n ander gedigte geskryf. En daar is wel in die boek 'n bietjie van 'n ons clues. Ja, jy kan want hoe donkerder die bladsy gestateer is, hoe meer is dit gesteel. Ja, dis so ek by iemand anders. So die breed in gedigte. Die breed in swart, ja. Breed in gedigte en die Allen Ginsberg gedig, is ook baie swart, en dis was lyn vir lyn net verwerk na Suid-Afrikaanse konteks.
you were just wrong there. Ek challenge die luisteraars om daai Ginsberg te gaan lees en dan dis die ander ding wat ek dink in resensies van mense wat ons so nie jy weet erkenning gekry het nie is. Baie keer, jy weet, die oorspronklike gedig in joune verskil verskriklik baie. Daai klein triek in Afrikaans, na, insert, na, meer, word soms gebruik, net vir die flauste vertalings, verstaan? Terwyl, jy weet, dit nie die geval is in fotostaalmasjien. Maar, jy's reg dat dit 'n great game is om te speel daai. Maar ons het nou juist gepraat oor die betekenis van gedigte, so ons het dan nou vandag gevra of julle mekaar se gedigte sal lees, julle gunsteling Bibi gedig as jy Loftus is, en as jy Bibi is, gunsteling Loftus gedig. En dan gesels oor, Dit is gelyk as julle vooraf afgespreek het, wie wat, weet julle wat Ons het net gedouble-check, ek het gedouble-check met hom toe ons nou in die koffiewinkel was vir die tyd. So hy weet wat ek gaan lees. asseblief vir julle lees. Loftus het nou net vir my gesê, ek het nou sy 2 swakste gedigte gekies om te lees, maar ek weet hy speel. Daar is nie swak gedigte nie. En ek het gekies, dit gaan 'n vreemd klink, maar baie keer het mens, en ek dink dit het 'n kreatiewe waarde, is mens verskriklik jaloers op ander mense se werk. En die gedeelte van Bibi se middelboek die jaloerste is, maar soos briesend jaloers. Ek word nou Ja, is die Tamsaka jantjie gedeelte, wat ek dink, maar die jantjie en die Jan, sien ek het eers dit is vir my verbuisterend en fantasties. Ek het 2 gekies daaruit wat ek like, maar dis net omdat ek jaloers is op die gedigte. Dit is die soort van ding wat ek wens ek kon skryf. as in jou kop voor Bibi dit geskryf het. Ek het dit net neergeskryf, Loftus was op daai moet ek sê wat ek gekies het Ja. Of kom Loftus lees en dan kan jy So, eerstens se titel is wat Tamsaka gesien het. Sigbare stilte op vleuels. Glad wit koel was die engel soos 'n spoeltop, maar sag met die gloed van 'n goeie plek waar daar geduld en genade genoegsaam is. Oopgekraak het die soneier, nog engele het daar uitgebroei, elkeen kompleet met kleed gevlek en goedertierend, leerskare lig met leesbare lippe. Soos post-its aan die dag geplak. Hy kyk stip, maar die masjiengeweer verdoof sy oë wat vraand in hulle rigting knip. Hulle knik gelyktydig op, soos een man. Sy lyf het stom geraak, sy hande het gebewe. En dan wat Tamsaka gehoor het. 7 skaaphonde agter 'n stoomtrein. 'n breekspil iewers van 100 tieringsporselein, skrapende kruit teen 'n swart bord, 'n draaisteen, skerslypery, wenkelskeppe grys in 'n sementmennerskuip, 'n slapende klipknersery, morsekode uitgemoer teen 'n bedstyl en branders teen die dollosse van 'n tyd, 'n dogter se stryd op 'n kwartviool, 4000 voels onderweg na die noorde, die vlerke van vlermuise soos miniatuur tentvlakke, iemand se hare op die grill by die hompie en kopvet in die vuur, die digklap van 'n tronkhek, voetstappe in 'n hospitaalgang en fyner geluide waarvoor gewone ore doof is. Maar Tamsaka hoor luise wat in veerskagte loop, en lemme insny in vleis, 'n stoppelbaard se prik deur vel, die treurnis van halfdooie bome, pille in plastiekhouers, hoe kraak teen verbrokkel, die byklank van 'n luitoon, saam met die nat woede van 'n slopemmer, die hoë frekwensie vrees van vliee en die oneindige agtergrondmusiek van die internet.
Ons het gesê van Ankie Kroeg wat sê dat Bibi jy die musiek in die gedigte hoor en ek voel so oor jou voorlesing. Dit is so 'n ritmiese en Ek dink die gedig kry so lewe van sy eie. dit is ook interessant dat Loftus juist daai gedigte kies, want as mens, ek dink lesers is geneig om te gaan vir, of te hou van liefdesgedigte, of iets wat op 'n manier 'n verhouding gaan, of dis makliker om daarmee te identifiseer, waar 'n gedig soos hierdie, of hierdie stelletjie wat jy nou gelees het, dit stel eintlik net meer belang in taal, soos, wat kan ek met hierdie stukke taal maak, hoe kan ek dit aan mekaar sit, en dit het miskien nie daai emosionele impak op iemand wat dit net so oor het lees vinnig nie, wat waaroor gaan dit nou, wat sê dit eintlik, maar dit raak meer of 'n filosofiese speletjie met, hierdie is hierdie storie wat gebeur het met Sankayaitjie, hoe kan ek taal maak, om daai ervaring soos oor te maak. Ja, en dit alle poesie as die performance van gebroke taal, of verkeerde taal, jy weet, taal wat nie sy job doen nie, maar juist daarom, jy weet, fantasties is. En ook wat ek se bos van is, dit is baie fyn waarneem hoe wat sy my, of 'n gedig na ruim, of aan hierdie manier maar iets raak, so dis, sorry, wat my reg was die teks, die flaties is tensflappe, en ook anderheid wat ek nog gehou van, ja, en Loftus en echt is die, so een van die wasmachine, dis met die papiertjies, dit is klein goedjies wat met Fransis dink, wat net iets wat 'n hele gedig word. Ja. Ek dink in Chopin Medese resensie van die nuwe boek van Loftus, praat hy oor die uitgesponne liriese oomblik, is sy mooi manier om te sê, maar dit dink ek is presies dit wat in 'n kraal. Dis nie 'n lang storie met 'n begin, 'n middel en 'n einde nie. Dis een klein oomblik wat in 'n gedig ook gevlek word en al die binneste daarvan word bekyk. En die eerste gedig uit Loftus se boek wat ek gekies het om te lees, is so een. Die gedig se titel is Isak kom slaap, dis op bladsy 50. En dan wil voor ek dit lees net ietsie sê, of 'n aanhaling lees van Ruth Padal, ek besig om 'n boek te lees, The Poem and the Journey, en dis 'n bundel waarin sy 'n gedig vat, en dan net dit vir jou uitlê, 'n manier om deur die gedig te beweeg. Waar begin jy, wat beteken dit, wat is die assosiasies van die woorde, maar wat sy dan sê oor 'n gedig, the poem, this uit The Poem and the Journey. There is no one secret to read in a poem, but the nearest I know is to think of it as a journey. Where are the thought and the sound and the feeling coming from, and where do they land up? Each word is a step on the road. Try walking the journey of the poem. En hou dit maar in gedagte as ek lees Isak kom slaap. Jy kom laat huis toe, vrot maar goedig dronk, jou uittrek 'n gepluk van klere lomp. Klim in teen my, jou vel, jou late night middle 20s se koors. En buite stry 'n lente donderstorm met Johannesburg. 'n Wat se woord, ja, skrobering. En jy begin te snor. Die twee gedreene skraap nou oor mekaar. Gutturale fronte, die slaapapnee van God. Iets christeliks en nasionaal en macho in die roggel. Iets ook teer en sukkelend, 'n wurg wat wil sing. Jou rug teen my en buite strek 'n nat stad, en die weer waarin die ons en jy en ek oor landskap uitrol deur die reën. Dit is 'n kraak, eers die flits, en dan die wegraak dreun. Ek dink as jy na hierdie gedig gaan kyk as 'n reis wat begin by jy en eindig by wegraak dreun, dan staan onmiddellik hierdie idee van verlies. Iets gaan nie verlore raak, maar dis 'n oomblik waar dinge nog by mekaar is wat oopgevlek word en uiteinde word amper al uitgereig in hierdie een nag met 'n donderstorm en iemand wat snort. En dis ek en Loftus, ek dink selfs voor hierdie gedig bestaan het al baie gesprekke gehad oor 'n snorkery. En ek het op die stadium 'n boyfriend gehad wat vreeslik gesnork het. En
ek onthou ek het nadat ons opgebreek het eenmaal gedink, miskien is een van die redes om ons opgebreek het, soos dis letterlik, dis die universe wat my straf, this is why I can't have nice things, want ek het eenmaal sy snor opgeneem, en het Loftus se voice note, dis very hard as hierdie, maar ja, en dis vir my lekker om deur hierdie gedig op die pad te loop, hoe het ons gekom van jy, tot by hierdie wegraak dreun wat iets impliseer van die eventuele oplos van die verhouding of die weggaan van die persoon. En dit is net so lekker om te sien dat woorde so versigtig gekies is om die volle verloop van 'n verhouding te kan suggereer in die verloop van een aand se slaap en 'n storm en 'n gesnor. Ek voel hierdie gedig en jou beskrywing kan presies by Malva lekker pas. Dis miskien die bladsy 50 op jou, wat jy in die bed lê. So ding, net sonder snor. Maar ek dink die twee gedigte pas so bietjie by mekaar in die sin dat mens, dis hierdie oomblik van stilte waar een persoon slaap en die ander is wakker, en daar's 'n hele besefenis van wat eintlik in hierdie verhouding aangaan en hoe dit gaan eindig. Maar jy is op daai oomblik nog by mekaar, maar jy weet klaar, jy het klaar die volledige kennis van hoe hierdie saak gaan uitspeel. Dis miskien die werk wat wil sing. Presies. Die hele situasie op kan opgesom. So dis wat so wonderlik is van gedigte en as mens leer om hulle te lees, is dat dit werk regtig. Jy kan dit op een vlak lees en sê een ding, maar as jy inoefen om soos ystervelsels om 'n magneet, elke woord is gelaai met al die ander betekenisse en assosiasies. En jy moet net oefen om daai patroon van die ystervelsels om elke woord te kan sien. En digters wat goed werk weet hoe om 'n draad te span, dat as jy op een plek begin klik, dan juggle daai hele gedig rond, soos elke woord is gekoppel aan elke ander woord en al die idees wat rondom dit sit. Wat se bindel is dit wat die wasgedraad op die voorblad is? Chikers en dit is nou net so die spronge. Die tweede gedig van Loftus wat ek gekies het om te lees is Piet X op bladsy 19, die wat wil saam volg in hulle Bybels. Psalms wil volg. Dit is my sjaambriewe. So Piet X. Hy is in Noord-Pretoria se donder. Hy toet vir learner drivers wat voor hom gaan staan. Hy vloek op armes wat by verkeersligte net vooruit begin was sonder om te vra. Hy dink 'n double cab is 'n familiemotor. Sy lewe 'n balans trek tussen liefde vir sy derde vrou en irritasie met sy stiefkinders. Hy is 'n middeljarige en harige rekruut van daardie ligte afstigting bearbei deur die solidariteitsbeweging. Top. Dikwels saans gaan sit hy by sy rekenaar en lees en luister op die internet na al die unexplained sea sounds, meegevoer met Stuyvesant en Frans. Sy gunsteling is Upsweep en ook Slow Down, die ongoddelike vreemdheid in die afluister van oseane. Ondanks hydrofonika en spektrogramme het die wetenskap geen antwoord vir die spookgerase nie. Dis nie duikbote of ysberge wat kraak nie. En soms raak sy oor byna waterig oor die patrone en die dieptes, al die teorieë klank so hol. Wat sê dit dat 'n wese soos Piet X geroer word deur die chanker van verbeelde seemonsters? So pragtig. So, hierso wat my aangryp van hierdie gedig, een van die twee swakste gedigte in die bundel. Glad nie. Dit was een van die waarop ek onmiddellik verlief was toe ek Loftus manuskrip gelees het. En dis die kombinasie van verskriklike akkurate observasie en dan iets wat ek neem aan uit die verbeelding moet word. Dit sê Dis nou van Loftus weer. Ja, so ek hou van hierdie gedig vir 'n stereotype karakter, hierdie Piet persoon, ons almal dink ons weet wie Piet wat sy double cab rondjaag en Pretoria Noord.
Maar die gedig skep vir daai karakter 'n ruimte om meer kompleks te wees. En dit gebeur net nie in ander media nie, soos al die ander media om ons doen presies die teenoorgestelde. Dit hamer net meer in op wat ons reeds dink. Presies, dit is hoe hierdie Piet is en dit is hoe daai Malema is en dit is hoe die ek weet nie, Pieter Groenewald of wat of ons weet wie die mense is en ek hou van poësie omdat dit ruimtes oopmaak vir ons mense op ander maniere te verstaan en om hulle op ander maniere te verbeel. Ek dink verbeelding is soveel magtiger as wat ons dink, as ons almal net 'n bietjie meer gebruik. Maar ook dat die gedig op 'n direkte manier gaan oor dit wat onverduidelikbaar is, die unexplained, wat ook binne in elke goeie gedig sit, dink ek. So gedigte woon in daai plekke wat nie verduidelik kan word nie. Alles kan nie vir jou uitgespel word, dit is wat dit beteken en dit is hoekom dit rym of dit is soos daai verbeelde seemonsters of net geluide wat jy nie vir iemand kan verduidelik nie. En dan net hoe Loftus in die gedig halfryme en klank. Dis nie 'n gedig met sterk eindryme, maar die halfryme vat jou op so 'n tipe gety saam, die manier hoe hy soos middeljarige en harige in een sin dan rym, of die ligte afstigting, of bearbei en beweging in dieselfde sin. Dit is wat hy saam sleep na die einde van die gedig is. En dan net die manier waarop die vraag in die slot bly hang. Dit is nie, hy gee nie vir jou 'n antwoord nie. Jou werk as 'n leser is om aan te hou om hieroor te dink. Dit maak 'n gat in jou kop waarin daar ruimte is vir nuwe idees. En waar steenmonsters kan. Presies, here be dragons. Ja, dis regtig kragtig. So al praat hy in die gedig van hoe klank hol kan wees, ek dink daar is ook 'n verwysing na, name wat leeg kan wees en nie meer referente het of wat ook al nie. Maar dat daai holtes in die klank ook ruimte is vir jou eie projeksie en jou eie interpretasie. Ek hou van die ruimte. Ja. Dis wat so mooi is van die wat as ons eintlik gedigte voorlees, want ek dink altyd van hulle doen gou daar's 'n rym, maar dit die rym wat jy noodwendig aan die einde van en dis kom dit nie agter tot jy eintlik as dit vir jouself hardop lees, hoor jy nie die rym nie, dan skielik as jy vir iemand sê luister hierso of dan kom jy agter daar's so baie versteekte goedjies. Wel sê ek voel asof dit iets is wat ek geleer het deur Loftus Marais te lees, want hy is my een van die digters wat dit die beste doen. Ek dink al Sheena Cousins skryf dit so, daar's sulke versteekte raad, dit voel nie so sulke kwaai eindryme nie, maar ek het eers by jou uitgekom, toe by Sheena Cousins. So vir my kom dit direk van Loftus af, hy voel vir my soos voorvader van my eie manier van skryf. Ek het nie geweet hoe dit te doen, tot ek gesien het hoe Loftus Marais doen nie. Ek is natuurlijk 'n onbeskaamde kopieer, so whatever, dit laat my glad nie dat ek het afgekyk het van nie, Het jy kommentaar op die seemonsters? Nee, goeie stil. Op Piet en sy dubbel. Ja, my mond aan oop. Ek is loos. Ek dink mens lees gewoonlik 'n boek klaar en dan sit jy op jou boek af neer en dan sal vergeet jy daarvan. So asof daar 'n punt agter hierdie skrywer in jou lewe is. Maar met julle twee en ek dink dit ons huidig spreek daarvan die hoeveelheid keer wat ons terug gaan na ander digters kan. Nee, julle gedigte doen. Dit was een lees, nie van die ander En ek dink in fotostaatmasjien is dit 'n pragtige koel gedig vind en dit is hoe ons oor julle voel. Ek dink nie daar's 'n stukkie lees. Maar dis altyd so met my. As ek my weer kom kry, is daar nog 2 punte wat. En ons voel so oor julle en dankie vir vandag en dat julle saam met ons in 'n icecream parlor dit is selfs net oor gedigte. Nie gister iets waardeer enige die konspirasie toneel so klein. Mens waardeer aandag en veral dit mense wat met soveel
meer gawe gedigte genet en waardeer. So, goeieste. Dankie. Hey, dit is heerlik om julle te gesels. Nog